die God se beplan. Ons kan 'n duisend van hulle beplan. Dit is baie fisiek dat ek hoor vir jou. Ek wil vir jou dat ons eendag in my huis sê. Dink jy ek kan nie hier net vir jou. Jy vaar net vir ek. Ek hoop dit is 'n baie plek en dit gebeur net nie, Karla. Nou hier een kans dat ek kry. Nou wil jy hê ons moet gaan Switserland toe. Gaan nie net vir jou nie. Weet jy hoe baie vakansies kan ons opgaan? Weet jy hoe baie vakansies kan ons opgaan? Ja, vakansies kom en gaan. Maar wat van as ek hulp by die huis wil hê? Wat van dit wat ek hier doen? Karla, ek sou iemand kry om te help. Dis 3 maande wat ek net moet gaan werk. Stop. Sagte geluide oor jou oor en oor. Gedrul van stemme soos 'n mannegoed. Verder van jou jy kan ons kaars iets hoor. Om hier te bly staan.